Ek het onmiddellik na 'n oplossing gesoek en ek het dit gevind en gekry. En nou is ek besig om deeg wat ek met 'n lepel aangemaak het, suurdeeg, meel, sout en ek het dit deurgewerk, die meel bymekaar gebring en hier is hierdie deeg. Ek het nooit geweet dat hierdie die oplossing vir pyn is nie. Maar kom ek wys gou vir julle. Nadat die deeg bymekaar gebring is, het ek dit op hierdie plank uitgerol, uitgegooi en ek het dit deurgewerk. Lekker. Waarom? Want ek het pyn in my skouers. En met die werk van die deeg is die pyn besig om te verdwyn. Dit is die oplossing, vriend, vir my pyn in my skouer. Ja. En ek gaan voort met 'n glimlag op my gesig. Want die pyn is besig om te verdwyn. En kyk hoe lekker hierdie linkerarm ook weer gee. Nie net die regter een nie. En dan werk ons sommer al twee, net so teen my hou. Ons werk sommer al twee deur. Kyk hoe lekker. Kyk hoe lekker is dit. Kyk hoe lekker is dit. Ons werk hom deur. Albei skouers. Beweeg die skouers vir die pyn om te verdwyn. Maar die skouers was styf en dit was seer. Maar nou, ek sê weer, nou werk ek met 'n glimlag, want die pyn is nie meer so ondraaglik nie. Ja, maar ek is nou klaar. My deegie is klaar en ek dink hierdie deeg gaan ek in so 'n oliebak insit. En 'n bietjie in 'n oliebak sit en dan gaan ek dit laat rys vir omtrent 'n halfuur. En ons gaan kyk hoe om my deeg uitgekom het, want ek wil oonkoekies maak, vriend. Hier is my deeg. En hier is die oplossing van my pyn in my skouers. Wat sou jy doen as jou skouers gepyn het? Wat sou jy doen? Vertel vir my in die komment, sodat ek ook moontlik die oefeninge doen wat jy doen om pyn in jou skouers te verlig. Maar myne wat ek met julle gedeel het, is deeg. Hoe om deeg uit te rol met albei hande, of jy wissel dit, eers die regterhand, dan die linkerhand en dan met albei hande. En hier het jy 'n goeie baal deeg wat moet rys en dan gaan ek dit net nou in oonkoekies bak. Tot 'n volgende keer. Sit dit in. Dan ek gooi so 'n bietjie die meel oor. Dis hy. En ek gooi dit toe. Hier is my lappie. Gooi my lappie oor. En as ek dit wil verder warmer hê, kan ek nog 'n doek vat. En ek kan dit oorsit. En dan gaan ek dit kans gee. Dan gaan ek dit kans gee om te rys. Tot net nou. Tot ziens.